Right, jy is in die mark vir een van hierdie elektriese goede, nê. Nee, daar op die plaas rondry en te kere gaan of jy is dalk in Pretoria, nê, nee, of in die stad rond. Jy sal weet wat jy met hom moet maak, enige elektriese besigheid. Lekker het 'n 6% discount vir Julie om hulle 6 jaar viering te vier. So die eerste ding wat jy weet is dan nie fly by night nie. En dan die ander gedeelte, hulle gaan jou met stock kan dien. So, ek praat met Rian, hy gaan my meer vertel. Hier's een van hulle warehouses. Kyk, daar was 'n klein huisie vol van hierdie goeders hier agter. Hulle weet hoe om hulle te pak. Right, so ons praat met Rian, hy gaan my meer vertel hoekom hulle lekker waan. Rian, hoe lyk dit? Nee, goed nie, Joepie. Nee, wat doodstil, rustig. Jy sê jy het nou by jou nuwe warehouse ingetrek. Uiteindelik, ja, soos hulle sê, uiteindelik het al die diere name, ja. So ons is hierso. Sê vinnig vir my, lekker waan. Julle doen hierdie elektriek goedjies. Verduidelik my net gou vinnig wat presies hoe werk dit. So ons het 'n paar modelle. Ons het die klein Tail G 1.3. Nou die 1.3 verwys na die lengte van die bak. Ja. So dis die kleintjie waarmee ons begin het 6 jaar terug en ons het ons wenresep op dit gegrond en van daar af maar net uitgebou. So na die 1.3 het ons nou die vierwiel ingebring, die Noddy. Ja. Wat julle ook ken Dis daar. daai een wat ek geskweer het nou Ja, wat jy so lekker gery het. Okay, so hy kom in drie kleure, beige, blou en groen. Yes. So in die stadium een van ons beter verkopers, regtig 'n goeie verkoper, waarde vir geld. Hy kom met low range, high range. En hierdie maand het ons nou nog 'n 6% korting ook op al ons produkte. En dis omdat julle nou 6 jaar oud Dis is. korrek, nee? ja. 6 jaar terug het ons begin hiermee. En so ons vier dit hierdie maand, so tot en met die einde van die maand hardloop ons daai 6% korting. Right, so julle het dit dan nou al 6 jaar gemaak, nee. Ja. Beteken ons kan seker nou maar sê julle is nie 'n fly by night Nee, ek sal wragtig nie so dink nie, hoor. Maar in elk geval ja, ons het in die stadium, jy het nou gepraat van stock. Ek dink die enigste ding wat ons regtig laat uitstaan bo ons kompetisie is die feit dat ons het die nodige stock. Ons het die backup. Ons het 4 groot warehouses in die land. Ons maak gebruik van 'n handelaarsnetwerk van 78. 78. Ja, landwyd. So julle het stil hier in die agterkant ingekom en die hele land geïnfiltreer, nee. Man, weet jy, ek dink Pierneef het die wenresep daar gehad. Die gedagte wat ons gehad het is ons wil, selfs al is ons nie in daai area nie, wil ons in die vermoë wees om jou te kan diens, om vir jou die diens te lewer, nie net die parte nie. En ek dink ons het dit reg gedoen, want deur gebruik te maak van ons handelaarsnetwerk, gee ons hulle die ondersteuning, ons gee hulle die opleiding, die leiding as sulks om daai produkte jy weet 100% te kan onderhou. So maak nie saak waar jy in hierdie land is nie, daar's 'n handelaar naby jou, heel waarskynlik in 'n 100 km radius en hy kan jou ondersteun as jy 'n probleem het. En dan sê vir my uit 'n stock oogpunt uit, want ek sien hierso jy het genoeg van hierdie karretjies. Hoe lyk julle stockvlakke landwyd? Want soos ek verstaan, soos die goed uitgaan, vul julle hulle hom net weer aan, so hulle loop altyd Ja, ons is ongeveer daar. ons is regtig bevoorreg. Ons kry konstant, omtrent elke tweede maand kry ons containers wat ingebring word van China af. Ons sit dit uiteraard, dit is semi-knockdown, so ons sit dit aan mekaar in ons warehouses, so dit word net na die onderskeie areas verskeep. En dan van daar af versprei ons dit dan nou na ons handelaarsnetwerke toe. In die stadium sit ons met omtrent 370, as ek dit nie mis het, van hierdie Tail G driewiele in voorraad nou. Ons sit met oor die 200 van hierdie Noddies nou tans beskikbaar, die vierwiele. En dan het ons van die Krywaans, dit is ook 'n splinternuwe produk wat ons En nou hierdie ding is cool. Ja, dit dit is ons is 'n kruiwa wat se wiel chirrie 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 die hele tyd maak, nee. Hier is ons elektriese kruiwa. Regtig, ek dink 'n wenresep vir enige iemand wat jy kan 'n pakhuis hê, jy kan hom by jou huis gebruik, jy kan hom op jou plaas gebruik. Hy kan 500 kg laai. Hy is elektries. Wat lekker is, is jy kan hom ook manual maak. Jy kan hom net hier disengage, dan kan jy hom manual hier rondstoot. Dan stoot jy hom nou net rond. Selfde prinsip, is 'n 48 volt stelsel. Jy oornag charge jy hom vir so 6 tot 8 ure en dan met hierdie ding, daar's van my kollega se kliënte in Limpopo wat reken hulle charge hom een keer 'n week. Jy weet, so afhangende van hoe baie hom gebruik, ja, die battery hou redelik lank. Sien, daar is baie cool. Ek gaan nou uitvind presies hoe hy werk. Ek moet net eers hier by die parte en die goede uitkom. Okay, right, en dan het julle letterlik elke liewe ding wat nodig is as ek dit so kyk. Van die tubes af. Daar's tot 'n hele handlebar cluster Ja, kijk, dit besigheid. is maar net dit is ons banke waarop ons al die nodige toetse doen as ons foutiewe goed kry. Dan toets ons dit daar. Jy sal sien ons hou al die tubes aan, al die batterye, ons het die harnaste wat ons aanhou. Daar's vir die 1.3 het ons harnasse, ons het vir die 1.6 driewiel. Ek sal nou vir jou wys hoe lyk hy. Ons het dis ons splinter nuwe ene wat ons ook nou uitgebring het. Hy kom ook met high en low range. Ons het sy harnaste, ons het die Nolly se harnaste, ons het al die duwe, ons het die rims, die tyres, die kontrolbokse. Wat ook al die is, Dis die control box. Right, hierso as julle Jy kan gewonder het, hierso is letterlik 'n sien paartjies van hulle. jy kan van hierdie kant af kyk. Hier is ons kontrolbokse, chargers. So hierdie is meestal is 1.3 voorraad wat ons aanhou. Uiteraard omdat ons daarmee begin het, hou ons die meeste van hierdie spaarparte aan op die oomblik. Maar dan gaan ons oor, dan het jy die vierwiele, jy het die 1.6 se spaarparte. Aan daai kant het ek nou spaarparte op die kruiwaens ook. So jy sal nie 'n tekort hê aan spaarparte nie. En as ek dit vir een of ander rede nie in my voorraad het nie, trek ek dit van een van die ander warehouses af. En gelukkig, nê, nee, weet ek jy sal vir my gaan afval ook as jy moet. As Pierneef sê ek mag. Luister jy, okay, en so jy sê en dan het julle 6% korting besigheid wat 6% hardloop korting, tot ja. einde Julie toe, Tot né? einde Julie, ja. Uitstekend, Rian. Dankie baie. Dankie, Choopie. Okay. Julle moet nou maar daai volgende video gaan soek, nee, gaan daai krywa vir 'n spin vat. Okay. Luister hierso, jy weet al hierdie Chinese goed, die eerste ding wat ons vra is ja, maar die ding gaan breek, die ding gaan wat ook al. Maak nie saak nie, alles kom deesdae uit China uit. Gaan kyk maar. Maak nie saak wat jy koop nie, made in China, nê. Nee. Dit hang uit van wat sien jy koop. Okay. Hulle is al 6 jaar in die mark. Hier's 'n lekker special promotion aan en van 'n driewiel tot 'n noddy tot 'n krywa. En daar is ons 1.6 ook, né? En die 1.6, maar nou weet jy ook waaroor dit staan, baklengte, né? So maak seker jy vra vir die short wheelbase of die long wheelbase. Dis die waarvan ons spys af. Tot volgende keer. Groete.